Job 28, ons gaan saam lees vanaf vers 1. Ek gaan lees tot en met vers 13, want ek wil hê jy moet sien waar eindig die perikoop. Dis asof Job in hierdie gedeelte 'n vergelyking tref. 'N Vraag vra oor wysheid. En tog begin hy en hy praat met mense oor silwer en goud en hoe mense dit ontgin. En ek glo, ek wil graag hier wegtrek, want ek dink daar is 'n gelykenis, daar's 'n beeld hierin wat u kan help ook in u Bybelstudie om die woord van die Here te ontgin. Ons lees saam vanaf vers 1, want vir die silwer is daar 'n plek waar dit uitkom en 'n plek vir die goud wat hulle uitwas. Yster word uit die grond gehaal en koper word uit klip gegiet. 'n Einde maak die mens aan die duisternis en tot die uiterste grens deursoek hy die klip van die donkerheid en doodskade weer. Hy breek 'n mynskag weg van hom wat bo woon. Hulle wat vergeet is daar deur die voet daarbo. Lang ver van mense af, hulle swaai heen en weer. Die aarde, daar kom brood uit voort, maar daaronder word dit omgewoel soos deur vuur. Die klippe daarvan is die plek van safiere en dit bevat stoffies van goud, 'n pad wat die roofvoël nie ken nie en die oog van die valk het dit nie gespeur nie. Maar die trotse roofdiere, waar die trotse roofdiere nie optrap nie, waar die leeu nie oorstap nie, hy slaan sy hand aan die klip harde rots, hy woel die berge van die wortel af om. In die rotse breek hy gange uit en sy oog sien allerhande kosbare dinge. Hy stop waterare toe, dat hulle nie drup nie. En wat verborge was, bring hy aan die lig. Dit is vir my 'n voorbeeld van wat die skat van die woord van die Here is. Partykeer moet ons daarin myn. Nie partykeer nie, ek dink ons moet die gewoonte aanleer om hierdie kosbare skat te ontgin. Vers 12 sê, maar die wysheid, waar word dit gevind? Word nie gevind in die grond nie, dit word gevind in die blaaie van hierdie boek, die Bybel, wat u in die hand het. Iemand het een keer gesê, niemand wat die woord van die Here ken, is ongeleerd nie, en niemand is geleerd wat die lering wat hierin staan, ignoreer. Dis belangrik, waar kry ons wysheid? Waarmee sal 'n jongeling sy pad suiwer hou? Deur te hou na die woord van God. Maar die wysheid, waar word dit gevind? En waar is die plek van verstand? Die mens ken nie die waarde daarvan nie. Dit word in die land van die lewendes nie gevind. Nie hartseer dat daar, soos Pastor Dries druk terug gesê het, 'n hongersnood is, ook as dit kom by die woord. My liewe broer en suster, edelgesteentes lê nie rond nie. Wie van u het al in die straat rondgeloop en 'n diamant opgetel? Al een verloor. Pastor Dries het daarom al een verloor. Ek is seker as ek vra wie al een verloor, sal hier 'n paar hande opgaan. Amen. Maar dis nie goed wat rond lê nie. En weet u, die woord van God is ook soos 'n kosbare skat. Die realiteit is, dit lê nie altyd rond. Jy moet dit baie keer soek. Soek die koninkryk van die hemele en sy geregtigheid. Dink jy daar is iemand vanaand in hierdie gebou wat met my sal stry as ek sê die woord van die Here is kosbaar. Amen. Hebreërs 4 vers 12 ken ons almal, die woord van God is lewendig, kragtig, skerper as 'n tweesnydende swaard. Dit dring deur tot die skeiding van siel en gees, van gewrigte en murg. Dis 'n beoordelaar van die oorlegginge en die gedagtes van die hart. Hoe kosbaar is hierdie woord? Paulus skryf aan Timoteus, 2 Timoteus 3 vers 15, hy sê, en dat jy van kleins af die heilige skrifte ken. Jy wil weet hoe kosbaar dit is, hy sê, want dit kan jou wys maak tot saligheid. Ek vir u sê, daar is 'n stad waarvan die Bybel in Openbaring 21 sê, die strate is van goud, die fundamente versierd met edelgesteentes. Daar is 'n skat vir die man wat die ewige lewe vind, die koninkryk van die Here Jesus Christus.
Dan gaan hy aan in vers 16, hy sê die hele skrif is deur God ingegee, is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk, volkome toegerus. Hierdie is 'n skat, 'n onuitputtelike bron van rykdom. Vir my treffend as die Here Matteus 13:52 sê, hy sê, elke skrifgeleerde wat 'n leerling is in die koninkryk van die hemele, hy sê, hy is soos 'n heer wat uit sy skat, wat is jou skat, wat is die skat waarvan hy daar praat, die woord van God, elke skrifgeleerde is iemand wat uit sy skat uit, ou en nuwe dinge, tevoorskyn bring. Die realiteit vanaand is ongelukkig dit, nie almal vind baat by hierdie skat. En ek wil sê, in ons dag, wanneer ek kyk hoeveel ons sonnaarskoolkindertjies van die woord weet, is die hartseer realiteit, ook baie mense wat onder die geklank van die woord sit, vind nie baat by hierdie skat nie. In Hebreërs 4:12 het ek aangehaal oor die woord wat lewend is. Maar weet jy, in vers 2 praat hy, in daardie hoofstuk, en hy praat van mense, hy sê aan ons, is die evangelie verkondig net soos aan hulle. Hy sê maar die prediking van die woord het hulle nie gebaat nie. Die woord beteken nie vir almal wat het moet nie. En ek wil graag vanavond met u, oud en jong, praat oor ontgin die woord. Dit wat ons in Job lees, hoe hierdie mense grawe na die verborge skat, ek glo, die Here wil hê ons moet ook daarna grawe, ons moet in die woord delf, dat die skatte lewend kan word, en ek gaan later vir u aan 'n proses voorstel om die skat te ontgin. Mag die woord van die Here u baat. As ek praat oor ontgin, jy weet, dame het een keer vir 'n pastoor gesê, pastoor, ek het al 3 keer deur die Bybel gelees, of ek is al 3 keer deur die Bybel, toe sê hy, tannie, die vraag is nie, hoeveel keer is jy deur die Bybel nie, maar hoeveel keer is die Bybel deur jou? Amen. En dit gaan oor ontgin, ontgin die woord. Nou ek wil graag hierdie voorbeeld in die mynwêreld wil ek graag gebruik, en ek wil graag 'n paar dinge noem. Ek is nog by my inleiding, jy gaan nou hoor as jy boodskap koers vat, en ek beloof jy die punte is kort en krachtig, geheel vriendelik, maklik om te onthou, ontspan en probeer in te neem dit wat ek wil sê. En die eerste ding wat ek wil sê, as 'n mens wil myn, moet jy systematies werk. Ek het vanoggend vir jy gesê, in Afrika is die kontinent met die meeste minerale, daar is ontsaglike rykdom in Afrika. Maar omdat die mense nie weet hoe om dit te ontgin nie, hoe om dit te gebruik nie, hoe om daai skat uit die grond uit te haal en iets daarvan te maak nie, beteken dit vir hulle niks. Wie van u sal belang gestel het in my ring? Hy is 'n paar rand werd. Maar as ek nou vir u 'n klip voorgehou het, wie van u sou bly gewees het daaroor? Niemand. Dis hoe die mense, baie mense voel oor die Bybel, is asof hulle die edelgesteente kan uitkry nie. En ek dink die eerste ding wat belangrik is, ons moet systematies met die woord werk. En ek wil net dit sê, elke een van ons moet 'n manier kry om systematies met die woord te werk wat jou pas. Jy sink nie 'n skag hier, daar, op 'n ander plek. Jy moet gefokus wees op 'n sekere deel. Jy moet met die Bybel werk van 'n punt af. Nuwe bekeerlinge sê ons begin by Johannes, lees die Bybel. Partykeer kom iemand tot bekering en na 3 weke het hy die Nuwe Testament deurgelees. Daar is 'n honger en hy lees en is goed. Hy begin op 'n punt en hy lees. Ander, my eie manier, ek die Ou Testament, geskiedenisboeke, digterlike boeke en profetiese boeke. Ek lees 'n hoofstuk uit elkeen van hulle, probeer ek elke oggend om 'n hoofstuk uit te lees. Toor, Here, wat sê jy vir my? Gedeelte in die Nuwe Testament. Op hierdie stadium doen ek meer memorisering in die Nuwe Testament.
dat ons die woord van die Here moet ons leer ken, dit moet in ons hartstafels geskryf word. Miskien kan jy hoofstukke in die Ou Testament lees, hoofstukke in die Nuwe Testament. Ander lees 5 hoofstukke in die Ou Testament, 3 hoofstukke in die Nuwe Testament. Party lees dieselfde 3 hoofstukke vir 'n tyd lank deur. Die feit is hulle werk sistematies. Daar moet 'n plan wees, daar moet 'n doelgerigtheid wees. En ja, jy kan partykeer sê, maar ek gaan 'n bietjie kyk, wat sê Romeine? Dan lees jy dit. Ander tye gaan jy dalk 'n behoefte hê om die boek Job deur te gaan. Maar werk sistematies met die Bybel. En ek wil net onder hierdie by die inleiding sê, as ons praat oor sistematies, dan dink ek is daar 'n paar dinge in die agtergrond wat ek nie vanaand oor gaan praat nie wat belangrik is, en dit is ek het die verhaal gehoor van 'n Jood, en hy was eintlik nie 'n baie slim ou nie. En sy vrou wou vreeslik graag hê dat hy met 'n rabbi word. En hy sê vir haar op 'n dag, hy sê hoor, hy sê ek het nie die vermoë om dit te doen nie. En hy was besig om by 'n put water te trek. Sy sê vir hom, kyk 'n bietjie na die rand van die put. Kyk wat se gleuf vir die tou in die kant van die put. En die put was nou 'n gat in die grond en daar was 'n muur omgebou dat daar nou nie skape goed kan invang. In die tou, sy sê vir hom, hierdie tou is baie sagter as die klip, maar kyk wat se gleuf vir die sagte tou in die klip gesny. Soos wat hierdie beker op en af gaan. Sy sê in die woord van die Here is dieselfde. Op ons knieë bid ons. En dan weer op om na die woord te kyk. En ek dink gebed is 'n belangrike deel in Bybelstudie, want die Here openbaar sy woord deur sy Gees. So niemand sal ooit die Bybel leer ken wat nie bid nie. Wees bidend met die woord van God. Wees sistematies met die woord van God. Maar ek wil graag vanaand 'n bietjie verder gaan en ek wil met u praat oor, jy weet, as die mense in 'n mynskag afgaan en jy bring daai erts op, sit dit in die koekepan en hulle sleep dit iewers te, maar daai erts beteken nog niks voor hulle nie 'n sekere proses deur is nie. Ek wil graag vanaand aan u 'n proses voorhou wat u gaan help om die goud uit die erts te kry. En ek wil dit graag vanaand doen aan die hand van 'n akroniem. Wie van u weet wat 'n akroniem is? 'N vreeslike lelike woord. En maar ek gaan nie verduidelik hoe dit werk. Kom ons vat die woordjie Bybel. Kom ons vat die woordjie B van Bybel. Die kinders sing 'n liedjie, my B Y B E L. Het my van God vertel. Wie dit die ken dit. Nou ons vat die eerste letter van hierdie woord Bybel. En ons koppel, ek gaan 'n woord daaraan koppel wat vir u gaan help om 'n beginsel te onthou. En ek gaan die eerste B vat en ek wil 'n woord daaraan koppel en die woord is beveel. Daarna die Y en die woord wat ek wil hê u moet onthou is ywerige toepassing. Sê gou saam met my, die eerste die B vir beveel. Y vir ywerige toepassing. Ywerige toepassing. Die volgende B beloftes. Sê saam met my beloftes. Beloftes. So ons het beveel, ywerige toepassing en 'n belofte. Die E. Wil jy as u die E sien, moet u aan 'n ander woord dink. Enige sonde. Enige sonde. Die woord van die Here is 'n swaard, my liewe broer en suster, dit lê mense hart bloot. Die E, enige sonde. Sê saam met my enige sonde, né? En die L, verleering, kennis. So kom ons kyk of u dit kan onthou. Ons sal sien of u, dan kan u sien, u kan ook preek. Dit is maklik om die hoofpunte te onthou. Bewe, bevele, ywe, ywerige toepassing, bewe, beloftes, ewe, enige sondes en elfe, lering. En ek wil hê dat u, as u weer u Bybel vat, dat u die woord Bybel sal gebruik, dat u hierdie woorde sal onthou, beveel, ywerige toepassing, beloftes, enige sonde, lering, en dit gaan kernwoorde wees wat u gaan help om vrae te vra oor dit wat u lees, sodat u die skat, die goud kan ontgin, dat u daardie erts wat u lees mee kan werk, dit in die oond kan sit in die vuur hert en die goud kan aftap, dit wat die woord lewend maak, dit wat dit kragtig maak.
sodat u kan baat vind by dit wat u lees. Is dit reg so? So, ons gaan vanaand praat 5 punte. Is dit moeilik om te onthou? Nee. In die eerste plek praat ons oor die B en dit staan vir bevele. Amen. Die tweede een staan vir beloftes en jy sal eintlik sien daar's 'n belangrike koneksie tussen die twee. So, maar kom ons begin by bevele. My liewe broer en suster, besef u dat ons God is God. Amen. A.W. Tozer het gesê, omdat God is wat hy is en ons is wat ons is, is die enigste denkbare verhouding wat tussen ons en God kan bestaan. Een, waar sy woord absoluut wet is, absoluut gesag het, en ons absoluut in onderdanigheid gehoorsaam is aan sy bevele. God het nie die 10 voorstelle gegee nie, hy het die 10 gebooie gegee. Wanneer hy praat, is daar gesag. As hy spreek, gehoorsaam selfs die wind en die see, is dit nie omdat hulle dalk iets weet wat in ons dag verlore gegaan het. Want hy weet selfs ons kindertjies, wanneer hulle na hulle ouers luister, is dit vir my hartseer om baie keer te sien dat hulle selfs die opdragte wat hulle ouers gee, sien as voorstelle, iets wat hy dalk moet oorweeg om te doen. Ek wil vir u sê, toe God spreek, het die heelal tot stand gekom, en wanneer jy met sy woord besig is, dan moet jy seker maak dat jy besef, dat hierdie woord eis gehoorsaamheid, want dis die woord van die lewende God, dis nie die woord van 'n mens nie. Lukas 6:46 sê, wat noem julle my Here, Here, en doen nie wat ek sê nie. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Ek dink aan Jesaja 66 waar hy sê, en dink in vers 4 of vers 2, op hom sal ek let, die een wat bewe vir my woord. Hierdie is nie die woorde of die voorstelle van 'n mens nie. Dis die woord van die lewende God. As jy daaroor twyfel, woon asseblief Woensdag by. Jy sal uitvind daar's nie nog 'n boek geskryf soos die Bybel nie. En wat ek by hierdie punt wil sê is, as jy dink aan die B vir bevele, vra jouself 'n paar vrae, watter opdragte, watter bevele is in die gedeelte wat ek vandag gelees het? Hoe kan ek hierdie opdragte gehoorsaam? Dis 'n vraag wat jy kan vra. Hoe kan my medegelowiges my help om hierdie opdragte gehoorsaam? Vra die vraag. Moenie ligtelik omgaan met die woord van God nie. Lees dit, reageer daarop, ondersoek dit, vra die vraag. Here, wat wil U hê moet ek doen? Die eerste ding wat die Here Jesus, wat Paulus doen toe hy die Here Jesus ontmoet in Handelinge 9 toe hy voor hom staan en hy was die woord wat vlees geword het, toe sê hy, Here, wat wil U hê moet ek doen? Miskien kan jy 'n ander vraag vra. Wat gaan gebeur as ek hierdie bevel veronagsaam? Dit is baie vrae wat jy kan vra om die B te ontgin in die woordjie Bybel. Ek vir u sê, weet die woordjie Bybel, soos hy daar staan, die Bybel is die woordjie ta Biblia, wat beteken die boeke. Dit is maklik om dit te verstaan, amen, die boeke. My broer en my suster, die kuns lê daarin om dit wat binne in tussen hierdie blaaie is te ontgin. Bevele. Wat is die eerste B staan vir? Bevele. Wat is die Y? Kom ons kyk of jy kan onthou. Ywerige toepassing. Nou ek beloof jy kan die hele woordeboek onder Y gaan deurlees. Dis omtrent die enigste woord onder Y wat jy kan gebruik. Y vir ywerige toepassing. Weet jy, ek dink dit gee vir ons die wyse waarop ons die woord van God moet gehoorsaam.
ywerig. Gehoorsaamheid. Nou, en ek wil net dit sê, die ei is nou tweede op ons lys, want hy is tweede in die woord Bybel. Maar eintlik, wanneer jy elke woord deurgegaan en die vraag gevra, dan is dit die laaste vraag wat jy gaan vra. Hoe kan ek dit wat ek geleer het, dit wat ek gehoor het, dit wat die Here vir my gesê het, hoe kan ek dit in my lewe toepas? Dink is die D.L. Moody wat gesê het, die woord van God is nie gegee vir informasie, maar vir transformasie, om jou lewe te verander. Here, hoe kan ek dit wat ek vandag geleer het, toepas prakties daar buite? Wat wil jy hê, moet ek nou gaan doen? Wat is die implikaties van dit wat ek gelees het? En ek wil vir u sê, dis die goue draad wat deur jou hele Bybelstudie moet loop. Gehoorsaamheid, toepassing. Here, wat moet ek doen? Ons lewe in 'n era wat ons gedink het, ons kan net na die woord luister. Dit gaan hierin. En baie keer aan die ander kant uit, het ons gehoor van die pastoor, die dokter en die prokureur wat gaan jag het. En op 'n stadium toe hardloop 'n bok so en karboom, al drie skiet gelyk, maar daar lê die bok. Hulle kom by die bok, prokureur is heel eerste, hy sê, ek het die bok geskiet. Maar is toen ongelukkig net een gat in die bok. En, ja nou, sê toe nie, hoekom sê jy dis nou, jy weet die bok is, sê nie, hoor die so man, ek is een ou wat vinnig is hoor, en ek het vinnig geskiet, mooi gemik, al die dinge, die dokter sê nie man, dis ek het een stil hand, ek weet hoe om mooi saam te trek, ek het al baie operasies gedoen, ek het die bok geskiet, die pastoor sê, broers, ek sal nooit lieg nie, dis ek wat die bok geskiet het. Die boer kom toe daar, sê vir hom, hoor jy so, jy is daarom nou al een gesoute hand in hierdie besigheid, wie die bok geskiet? Hy het hom so een kyk gegee, hy sê, nee, die pastoor. Die ander ouwens is onmiddellik omgekrap, hy sê, nou, hoe kan jy so vannacht besluit, is die pastoor wat die bok geskiet het? Hy sê, nee, kyk, die patroon is by die een oor in en by die ander oor uit. Dit moet die pastoor wees wat hom geskiet het. My liewe broer en sister, toepassing, nie wat hoor jy nie, maar wat doen jy met dit wat jy gehoor het? Vergewe my as ek een paar verhale vertel onder hierdie punt, maar jy weet, daar was een advertensie gewees, waar vier manne om een tafel sit, en terwyl hulle bezig is om ontbyt te eet, verstik iemand in iets, en die ou ding is in die verkeerde luggat in, en hierdie ou is starig maar seker bezig om te versmoor, en allerhande kleren te kry, en die ander drie ouwens het onmiddellik so'n bykie opgeskuif, die ou dop gehou, en toe begin hulle nou praat oor, jy weet, wat is fout, en die ou sê, toe weet jy, die Heimlich manoeuvre, dit kan hierdie ou help, jy weet, en hulle begin toe nou te praat, hoe werk die Heimlich manoeuvre, en hoe kan die ou dit nou toepas, en weet, hoe word het gedoen, en al die dinge, en blykbaar op een stadium, dan staan iemand by een ander tafel op, want die ou is toe nou al om amper flauw, stap na die tafel, doen die Heimlich manoeuvre, boep, spring die ding uit, en hier is die ou toch baie dankbaar, en dan sê aan die einde, make it happen. Het is wonderlik om te vertel, hoe werk die Heimlich manoeuvre, maar die vraag is, kan jy dit toepas? Ons moet elke liewe dag van ons lewe praktiese, sinvolle toepassing soek van dit wat ons lees. Dan gaan jy ontdek word hierdie woord, lewendig, kragtig, skerper as 'n tweesnydende swaard. Iemand het gesê wat hom pla van die Bybel, is die een of twee dinge wat hy nie verstaan nie, maar die paar dingetjies wat hy wel verstaan. Sê in Romeine 12 vers 11, wees nie traag in die ywer nie, wees vurig van gees, dien die Here, doen wat daar staan, vra Here, wat wil jy, moet ek doen, pas het toe, help nie, jy doen 'n kursus oor gebed nie, bid. Die vraag is nie, het jy vanavond hier om te hoor, hoe moet ek Bybelstudie doen nie, doen Bybelstudie, lees, pas het toe, ywerig, met vuur, wees nie traag in die ywer nie, wees vurig van gees. In Hebreërs 6 vers 11 sê, maar ons verlang dat elkeen van julle dieselfde ywer mag toon om te kom tot die volkome sekerheid van die hoop tot die einde toe, sodat julle nie traag word nie. Nie traag nie, maar navolgers van hulle wat deur die geloof en nagmoedigheid erfgename van die belofte is. Kom ons wees vurig van gees.
kom ons pas dit wat ons hoor en lees toe. Ywerige toepassing. Volgende B staan vir beloftes. Hoe kom ons doen gou-gou hersiening? Eerste B, bevele. Die Y, ywerige toepassing, en die volgende B, beloftes. Wie is dankbaar vir beloftes in die Bybel? My liewe broer en suster, ek glo beloftes in die woord van God is geweldig belangrik. Ons lees in Hebreërs 11, hier vanaf vers 13, dan sê hy in die geloof, hy praat oor die geloofshelde Abraham en daardie manne, en dan sê hy in die geloof het hulle almal gesterwe sonder om die belofte te ontvang. Sê hy, maar hulle het het in die verte gesien en geglo en begroet. Weet jy wat? Hierdie geloofshelde het die beloftes van God altyd hier voor oë gehou. As hy in vers 26 kom en hy praat van Moses en sê, en hy die smaad van Christus grote rykdom geag as die skatte van Egypte. En sê, want hy het uitgesien na wat? Die beloning. Hy die belofte van God voor oë gehad, in die geloof, het hy Egypte verlaat, sonder om die toorn van die koning te vrees, want hy het volgehou soos een, wat die onsienlike sien. Ek dink as daar iets is wat belangrik is, is dit wanneer ons die Bybel lees, moet ons onsself 'n vraag afvra, is daar in hierdie gedeelte 'n belofte? Maak die Here 'n belofte aan my? Weet jy, gaan doen 'n studie in Efesiërs. Jy sal uitvind, twee keer in Efesiërs, bid Paulus vir daardie gemeente. Hy sê, ek hou nie op om die Here te dank vir julle nie, in Efesiërs 1, hier vanaf vers 16. Hy sê, dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die Heerlikheid, aan julle die gees van openbaring en kennis van hom mag gee. Dan sê in vers 18, verligte oë van julle verstand, sodat jy kan weet wat die hoop van sy roeping is en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel is vir julle. Verligte oë van die verstand, waaroor praat hy? Sê ek bid vir julle dat julle tog die beloftes van God in die oog sal kry en in die oog sal hou. Hoekom? Want hy wil hê hulle moet volhard. Hy weet dis 'n stryd. 'N mens het nodig om vas te hou aan die beloftes. As jy aan lees, jy kom in hoofstuk 3 hier vanaf vers 14, dan sê om hierdie rede buig ek my knieë voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag wat in die hemel en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee, na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy mens, deur sy gees in die innerlike mens. Wat is die gees anders as 'n belofte van God? Amen. Dis wat hy sê in Handelinge 2:38. Hierdie belofte kom julle toe, hierdie gaan, die Heilige Gees, asof hy julle weer terugbring en sê, onthou die beloftes van God, sodat Christus, vers 17, deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, julle wat weet van die beloftes, van sy beloftes, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte, lengte, hoogte en diepte is, en die liefde van Christus te ken wat die kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Dan sê hy aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink. Is jy dankbaar vir God se beloftes? Amen. Amen. Weet jy, 'n man en 'n vrou wat die beloftes van God voor oë kry en voor oë hou, gaan in moeilike tye uitvind. Dis nie net ek wat op God se beloftes staan nie, maar dit is ook sy beloftes wat my staande hou. Amen. Wie van u het al in krisisomstandighede ondervind hoe die Here met jou aan jou belofte gee? Iets om aan vas te hou. Steek jou hande hoog op, kyk 'n bietjie rond. Dis 'n wolk van getuies. Maar weet jy, ons moet die woord van die Here lees. Want hoe gaan jy aan die beloftes vas as jy nie daarvan weet nie? Geloof kom deur die gehoor deur die woord van God. Hoe sal hulle glo sonder een wat preek? Vra jouself die vraag, watter beloftes is in hierdie gedeelte opgesluit vir my? Vra jouself, met wie kan ek dit deel? En weet jy, terwyl jy dan besig is, jy nie som op jou knieë gaan, Here, dankie sê, as daar 'n belofte is wat jou hart aanspreek nie. Dank die Here.
Efesiërs 5:20, terwyl jy met hy praat oor ons met die Here dank. Maar miskien moet ons nie net vra, dis waar die tweede B gekoppel is aan die eerste B. Het hierdie belofte 'n voorwaarde? Amen. Sien, jy kan opgewonde wees oor Matteus 28 vers 20 waar hy sê en kyk ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Wie's bly daaroor? Ja. Maar jy kan nie bly wees daaroor as jy nie vers 19 gelees het wat sê gaan dan heen maak disippels. Sien, daar's 'n opdrag, daar's 'n bevel. En as jy die bevel gehoorsaam, dan sê die Here, ek is met jou. Jy hoef nie bang te wees nie. Maar is maklik om vers 20 by te konteks aan te haal en te dink is 'n belofte. Is 'n belofte. Vir die wat ag gee op die eerste B, die bevel in die gedeelte. Amen. Is dit moeilik om die goud in hierdie woord te ontgin? Nee. Wat moeilik is om dit toe te pas en te luister. Dis waar ons sukkel. Die eerste B is vir bevele, die ywerige toepassing. Tweede B beloftes. Volgende twee punte is kort. Ons sal voor 12 vanaand by die huis wees. E vir enige sonde, my liewe broer en suster. Waak jy nog? Is jy op jou hoede vir sonde? Hebreërs 12 sê praat van die sonde wat ons so maklik omring. Weet jy, die Here reinig ons deur sy kosbare woord. Weet jy, 'n man het een keer gesê, dis baie maklik, dis Oswald Chambers wat gesê het, baie maklik om simpatie te hê met die woord van God en steeds, hy het gesê, dis gevaarlik maklik om simpatie te hê met die woord van God en steeds te volhard in sonde. Hierdie woord is gegee om ons te reinig van ons sonde. Is lewendig, kragtig, skerper as 'n tweesnydende swaard. Dit skei, maak vry, dit breek bande. As ons in gehoorsaamheid oplet en die sonde in ons lewens meedeel. Pastoor Dries het hierdie vers vanoggend aangehaal, Efesiërs 6:5 vers 26. Waar hy sê, manne, julle moet julle vroue lief hê, soos Christus die gemeente lief gehad het, en homself daarvoor oorgegee het, vers 26 sê, of 27 sê, om het te heilig, nadat hy dit gereinig het, met die waterbad deur die woord. Dan sê vers 27, so dat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel, of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. Hoe het hy dit geheilig, hoe het hy dit gereinig? Hierdie waterbad van die woord. As jy 'n gedeelte lees, vra jouself, Here, is daar sonde in hierdie gedeelte? Weet jy, partykeer moet jy nie gou antwoord nie. Partykeer moet jy maar 'n bietjie sit, sê Here asseblief. 'N Mens is 'n bose ding en ek is 'n mens. Gee my genade om te hoor wat U in die woord vir my wil sê. Breek met sonde. Is daar sonde in jou lewe? Mag die woord van die Here jou vry. Julle sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vry maak. Maar partykeer moet ons 'n bietjie dink oor dit wat ons lees. Ons kan so maklik ons sonde mooi maak, dit toesmeer en dit ignoreer. Maar hierdie woord bring dit in die lig. Here, is daar sonde? En weet jy, dit kan sonde in my lewe wees, maar weet jy, dit kan ook sonde wees om te vermy. Amen. Hy sê in 1 Korinte 10:12, sê hy, daarom, hy wat meen dat hy staan, moet oppas dat jy nie val nie. En daarom, my liewe broer en suster, moet ons, as jy sukkel met jou oë, dan moet jy dalk maar 'n paar praktiese planne maak. Dalk moet jy besluit, Here, ek wil 'n praktiese toepassing, 'n ywerige toepassing plan op die tafel sit om my te help om weg te bly van sonde in my eie lewe. Amen. My broer en my suster moet nooit die deur vir sonde oopmaak nie. Die duiwel is nooit tevrede met die pinkie nie. Geef hom die pinkie, beloof jou,
Hy gaan die arm vat, hy sal jou hele lewe vat. Hy sal jou verwoes. Hou die deur van sonde toe. Amen. Die L. Nou kom ons gaan net gou weer deur. Bewe. Bevele, eife. Ywerige toepassing. Bewe. Beloftes. Ewe. Enige sonde. Elfer. Lering, kennis. My liewe broer en suster, die feit van die saak is dat die woord van God het baie geskiedenisse. Amen. Niemand het een keer gesê, die enigste ding wat hy van geskiedenis, uit geskiedenis geleer het, is dat ons niks leer uit geskiedenis uit. En baie keer kan hy in gedeeltes kom, en dis geskiedenis, dis 'n story, dis 'n verhaal, maar weet jy, daar is vrae wat jy kan vrae, wat ook daar die stuk geskiedenis vir jou kan oopmaak. Wat is die konteks, waar het dit gebeur? Wat is die storielyn? Wat is die karakters wat hier 'n rol gespeel het? Wat het met hulle gebeur? 1 Korinte 10 vers 11 sê al hierdie dinge. Jy kan die hele hoofstuk lees, dit gaan oor die uittog uit Egipte. Geskiedenis. Kom hy in hierdie gedeelte want hy wou nie gehad het die ouens moet die geskiedenis miskyk nie. Of mis die boodskap daar agter mis nie. Hy sê al hierdie dinge het hulle oorgekom. As voorbeelde is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op die eindes van die eeue gekom het. Leer tog asseblief uit die oënskynlike droë kennis in die woord van God en daarom vra, Here, in hierdie gedeelte visie karakters, visie rolspelers. Is daar 'n goddelike voorbeeld in hierdie gedeelte wat ek ywerig kan navolg? Paulus sê, wees my navolger soos ek dit van Christus is. Die laaste punt, die einde van die boodskap. Maar weet jy, wanneer ons so erns maak, gaan jy uitvind, hierdie woord word kosbaar, dit word lewend. Jy gaan uitvind, jou gebedslewe word kragtig. Jy gaan uitvind, maar die Here praat met my. Jy gaan ontdek dat die woord maak vry, dit maak lewend. Dit word kragtig, kan dit toepas. En asseblief, as ons dink aan, ek het vir die gesê, die goue draad deur die hele ding is ywerige toepassing, moet asseblief nooit dit wat jy in die Bybel leer vir jouself hou nie. Deel dit met soveel mense as moontlik. Weet hulle sê die kommuniste, voor jy 'n kommunis kon word, moes jy twee ouens gebring het om hom te sluit. Hulle het iets geweet. As jy ou dit wat iemand jou probeer leer kan oordra aan iemand anders, dan begin jy om dit te verstaan. Here, dit wat ek vandag gelees het, met wie kan ek het deel? Met my vrou, met iemand by die werk, is daar een sieke, is daar iemand in nood? Wil jy nie soen toe gaan, sit, hoor jy sal nie glo wat die Here vandag met my gedeel nie, en ek wil het met jou deel. En lees net, die woord is lewendig en kragtig, jy hoef nie slim te wees nie, jy hoef nie teologiese graad te wees nie, lees dit, deel het met die mense om jou. Dis toepassing. Gaan jy uit van het woord lewend. Jy gaan uit van, jy begin anders te luister na diens. En as mense met wie jy dit kan deel. Kom, ons gaan net, ten slot, voor ek by my slot kom, net vannacht weer. Bewe, bevele, eife, ywerige toepassing. Bewe, beloftes, ewe, enige sonde, elfer, leerstellings of lering. Is dit moeilik? Amen. Mag die Here sy woord lewend maak in ons hart. Ek wil afsluit. Spurgeon het gesê, 'n Bybel wat uit mekaar val, behoort gewoonlik aan iemand wie se lewe nie uit mekaar uitval nie. Amen. Kom ons begin om die Bybel te lees. Weet jy, ek wil vir jy een stukkie statistiek gee, net om vir jy te wys die krag in die woord van God. Dis nie een story nie. Dis 'n werklikheid. Statistiek in Amerika toon dat in die eerste 30 jaar, sedert die Bybel in 1963 in skole verbied is, was daar 'n 560% toename in geweldsmisdaad. En ek het daar, nie 5.6% nie, 560%. 400% toename in ongewenste geboortes, 'n 400% toename in egskeidings, 300% toename in enkelouderhuise, 200% toename in tiener selfmoord,
en 'n 75% afname in aanleg toetspunte. Nou as jy daaraan dink 100% afname sou beteken dat jou ons brein dood verklaar kon word. So 75 is groot. Die woord is lewendig en kragtig. En mag u wanneer u die woord Bybel sien, onthou, wanneer ek hierdie boek lees, moet ek myself vra. Bevele. Ywerige toepassing. Beloftes. Sta enige sonde. Lering. Mag die Here hierdie nie, ek wil sê mag die Here hierdie boodskap in die hart seën, maar my eintlike gebed is mag wanneer u weer die Bybel oopmaak, mag het vir u lewend word en kragtig. Kom ons bid net saam.